Hallo graad Els, welkom by vandag se les. Ons gaan kyk na die gedig van die Tarentaal Totius, the Gedigte in English. Kom ons begin. Nou eerstens die skrywer, ons digter, Jacob Daniel de Tooi, of beter bekend as Totius. Dit is een van ons groot Afrikaanse skrywers wat deel was van die eerste Afrikaanse taalbeweging, en sy werk was altyd gekenmerk deur simboliek wat op algemene of alledaagse dinge berus het. Nou dit is hoe 'n Tarentaal lyk, dis hoe 'n Gedigte lyk. Ek wonder of julle weet hoe klink hierdie Gedigte. What's the sound what this Gedigte make? Kom ons kyk, wat is 'n Tarentaal? Now, grade 11s, you must know that a Gedigte is a wild bird, but it is as big as a chicken. And usually they graze in flocks on the ground during the daytime, and then they sleep in the trees at night. Dan belangrik, in Afrikaans sê ons, hulle is monogaam. In English, monogamous. That means that they're having only one mate at a time. So they're having only one partner at a time. Interessante inligting oor die Tarentaal is dat dit is nogal algemene bekende jagvoëls wat wyd verspreid in Suid-Afrika voorkom. Natuurlik is daar ook van hulle in Frankryk en Engeland, en die Britse supermarkte is nogal baie lief daarvoor om die Tarentaal vleis te verkoop. En dan natuurlik word die voorkoms, the appearance of the Gedigte described for you. Maar julle het nou al reeds 'n paar prentjies gesien. Interessant, the diet of the Gedigte. Wat dink julle eet hulle? Snaaks genoeg, tipies ook maar soos hoenders, sade, wurms, insekte. Hulle kom veral dan natuurlik ook in bosagtige streke voor. In die volgende skyfie gaan julle hoor wat die klank is wat 'n Tarentaal maak. Kom ons luister. Goed, en dit is die gedig. Die Tarentaal, linksbo sien julle in die Afrikaanse weergawe, dan aan die regterkant het ek vir jou die Engelse weergawe gegee. Dan sal julle sien is dit die titel, ons eerste strofe, tweede strofe, derde strofe, vierde strofe. Kom ons lees die gedig. Die kruiwawiel se skreeugeluid kerm hy droefgeestig uit, terwyl die skemering vinnig daal, die Tarentaal. Hy soek, en dit is ook al laat, vir hom 'n kameraad, om in 'n boom die eensaamheid en nag te sluit. Saam sal hulle in 'n blink blaarboom half slaap, half waak, half droom, en by die nadring van verderf alleen nie sterf. Ek het gemik, en met die knal het een dood neergeval. Die ander vlieg met wilde krag weg in die nag. Right, and then the right side is the English part.
So you can follow that part if you don't understand the Afrikaans very well. Make sure that you know exactly what's going on. And now we are going to look at the poem. Eerstens die woordeskat wat jy ook in jou aantekeninge gekry het. Ek gaan dit nie woord vir woord herhaal nie, maar daar is die Afrikaanse woord wat jy in die gedig sien, kruiwawiel, en dan die Engelse vertaling vir jou in hakies, en dan word daar vir jou verduidelik wat is 'n kruiwawiel. So is al die woorde, ek gaan dit net lees. Droefgeestig, skemering, kameraad, sluit, nadering, verderf, knal, blink blaarboom, daal, eensaamheid, gemik, kerm, skreeuwgeluid, sterf, waak. Reg, eerstens die titel, naamlik die Tarentaal. Kry die lewens? That refer to the guinea fowl that's looking for a companion, a maat, a mate, whatever you can call it. Maar hy soek 'n maat nadat sy maatjie doodgeskiet is en hy bly alleen agter. So hy is eensaam en hy hoop om 'n nuwe maat te kry. So the guinea fowl is lonely and now he's hoping to find a new companion or mate. The theme, die tema van ons gedig. Nou hierdie gedig gaan oor die dood en sterflikheid. Daardie lewe wat ons saam met mekaar het, is eintlik van korte duur. So, die feit dat almal van ons dood en sterflik is die lewe en the happily ever after, né? Die gelukkige samesyn, daai togetherness is kort. It's only a short while. Want ons weet nie wanneer gaan wie doodgaan nie. As ook die hartseer wat ervaar word wanneer 'n lewensmaat weggeneem word. Daai hartseer, that broken heart and loneliness when your companion is not there anymore. Dit is waaroor hierdie gedig gaan. Nou as ons kyk na die uiterlike bou van die gedig, gaan julle sien, daar is 4 strofes, 4 kwatryne. Elke kwatryn bestaan uit 4 versreëls. Altesaam is dit 16 versreëls. En dan is die rympatroon in hierdie gedig ook paarrym. Belangrik is dat die strofes bestaan uit 3 langer reëls en 1 korter reël. En al daai strofes het presies dieselfde aantal lettergrepe. In English we refer to the syllabus. 8 syllabus, dan 6, dan weer 8, dan weer 4. Nou, 2 woorde word spesifiek verkort om by hierdie aantal lettergrepe uit te kom. The 2 words what they shorten so that they can reach the amount of the syllabus is the word skemering instead of skemering. That you find in stanza 1. And in stanza 3, nadering instead of nadering. Goed, en natuurlik pas dit ook by die metrum patroon van die gedig. Onthou die metrum, that's the rhythm of the poem, né? Daai ritme van die gedig. Goed, nou kom ons kyk gou na strofe 1. Nou mense, hier aan die regterkant sien jy is 'n prentjie van 'n kruiwa, 'n wheelbarrow. Nou daai wiel van hom is nou die een wat nou nie geolie is nie, sodat hy nie moet geluide maak nie.
As jy hom optel en jy stoot hom, dan maak hy so skreeuwgeluid, soos wat die Tarentaal die geluid gemaak het, soos wat jy op die ander video gesien het, van die klompie Tarentale by mekaar. Dis hoekom hier verwys word, die kruiwa se skreeuwgeluid kerm hy is die Tarentaal droefgeestig uit. Kyk, so kerm, groan, he whined that sound. Dis baie droefgeestig, baie mournfully. En wanneer gebeur dit? Terwyl die skemering vinnig daal. Skemering, dusk, ons weet, dit word nou donker, dit word nou nag. Dit is die Tarentaal, wat met hy verbind word. In hierdie strofe is ons fokus op net hierdie enkele Tarentaal. So baie belangrik is hierdie K-alliterasie in kruiwa wiel se skreeuwgeluid kerm. Kyk, so dit is the imitation of sounds. Ons sê ook onomatopee in Afrikaans. Daai Tarentaal se geroep en dit versterk ons ritme in strofe 1. Nou ons weet dat die hy in versreël 2 na die Tarentaal verwys en in line 4 hy first sê spesifiek die Tarentaal, the Guinea-fowl. Die woorde kerm en droefgeestig skep vir ons reeds vroeg in hierdie gedig 'n baie sad atmosfeer, 'n droewige stemming. En dan die woord skemering in vers 3 sê vir ons duidelik watter tyd van die dag dit is. Remember, we also get assonansie of vowels, the repetition of vowels, en dit is daai lang A-klank wat ons kry in die woorde daal en Tarentaal. Kyk, dit rek dit so uit. So dit versterk vir ons eintlik hierdie droewige atmosfeer, that very sad atmosfeer. Belangrik people, die beeldspraak. Onthou met beeldspraak kry ons mos nou weer 3 soorte. 'n Vergelyking, 'n metafoor en personifikasie. En in hierdie voorbeeld van die skreeugeluid wat die Tarentaal maak, wat net soos die skreeugeluid van 'n kruiwa wiel klink, dit is 'n metafoor en 'n personifikasie. Want in die eerste plek, 'n kruiwa kan nie skree soos wat 'n mens kan skree nie. En dan ook is die Tarentaal se geluid vergelyk hier met die van die kruiwa. Dis waar die metafoor is. En hoekom is dit 'n metafoor? Daar kom nie die woordjie soos in voor nie. En daar is duidelik 2 dinge wat met mekaar hier in verband gebring word. 2 things what they compare. The sound what a wheelbarrow make and the sound what a Guinea-fowl make. Kom ons kyk na strofe 2. Sien julle weer eens hierso by strofe 2 wys dit vir ons mooi. Dis paarrym, laat, kameraad, eensaamheid, sluit. Remember, it's not about the spelling, it's about the sound, né? So hierdie kameraad beteken it's a comrade, or it's a mate, or a companion. Dis 'n maatjie. En wat moet hierdie maatjie doen? Hy moet saam met hom in die boom die nag omgaan, saam die nag deurmaak. That is what sluit means, to spend the night, om die nag deur te bring. Goed, strofe 2 weet ons nou die hy is Tarentaal, en die woordjie soek is 'n verb, en dit is wat aansluit by die woord kerm. Hy moan, hy soek sy maatjie, want hy wil nie alleenig wees nie. He does not want to be alone. En dan het ons daar die K-alliterasie in soek
kameraad, kruiwawiel, skreeuwgeluid, kerm. Dit sluit daarby aan, né? By kruiwawiel, skreeuwgeluid en kerm van strofe 1. En dit alles dien as 'n bindingselement. We tie it together sodat dit 'n ritme skep. Die woorde natuurlik tussen daai aandagstrepe in daai dash van line 5. Dit verwys vir ons dat die skemerrim in stanza 1 is die tyd van die dag. Dan ook assonansie, daai lang A-klank, laat en kameraad. Dit sit natuurlik die assonansie geluid in daal en Tarentaal voort. En weer eens bind dit weer en sluit aan by die droewige, the sad atmosfeer, die droewige toon. En hierdie verwysing na eensaamheid mense in line 7, that emphasis, that sad atmosphere and that connects by the theme of loneliness. In versreël 8 sien ons dat nag, the night, comes later now because it's after skemertyd in stanza 1. So nou was daar progression. Daar was progressie, want ons mos eers dusk, eers bietjie skemer en dan word dit donker. Stanza 3, look here at the way how they used the different literature elements. Blinkblaarboom, moet jy onthou, is a type of a tree, round leaf teak, né? Onthou nou, dit is 'n tipe boom. So as ons sou vra, watse boom kom in strofe 3 voor, dan weet jy dis die blinkblaarboom. En dan is hulle nou half aan die slaap, half wakker, hulle droom halfpad, en nou approaching hulle die perdition. So hulle is nou by die nadering van verderf, sodat hulle nie alleen moet sterf. Dit is hierdie maatjie wil nie alleen doodgaan nie. Hy wil nie alleen oorbly nie. So in versreël 9 is saam 'n kontras, the opposite with loneliness, eensaamheid. Eensaamheid in stanza 2, saam is die opposite, die kontras. En die aksenttekens, daai wat jy sien, daai 2 strippies daar bo op die A, ons noem dit 'n aksentteken. That emphasis, that contrast. Dit versterk hierdie kontras. En die S-alliterasie wat ons hier in saam sal kry, dit beklemtoon dat dit is die ideaal vir die Tarentaal. Hy moet saam met 'n maatjie wees. Hy moet nie alleen wees nie. En dan kom die woord hul, soos in they in English. Daai woord sluit nou aan by saam, en dit vorm ook 'n kontras wat hy in strofe 1 en 2 het. Want die Tarentaalse begeerte is om nie alleen te wees nie. Die Keniavel does not want to be alone. En hierdie verwysing na die blinkblaarboom in lyn 9 sluit weer aan vir ons by die boom in lyn 7, wat help om vir ons die ruimte uit te beeld, the setting. So ons weet nou waar speel hierdie af. And then there's a repetition, 'n herhaling van die woord half in line 10. That emphasizes the meaning of the word. Die Tarentaal kan nie uitsien daarna om 'n rustige nag te hê nie. Hoekom? Want die bedreiging en verderf is nie ver nie. Daar's iets wat kan gebeur in die nag wat 'n rustige nag kan beïnvloed. En daai herhaling verleen ook vir ons ritme aan hierdie versreël.
Nog steeds by strofe 3 moet ons nou mooi gaan kyk na die assonansieklank. Want hy julle nou weer assonansie is vowels what they repeat. Soos in slaap, waak, nadering. That connects to the word laat en kameraad in stanza 2. En dit connects weer by daal en Tarentaal in stanza 1. So hier is die assonansie van the long A vowel, the long A sound, dien as 'n bindmiddel. It connects and it vertraag die tempo. It makes the tempo slower in stanza 1, 2, 3. Hoekom? Want dit moet bydra tot hierdie weemoedige stemming. It must connect to the sad atmosphere of this poem. En dan word die woord alleen in vers 12 'n baie sterk kontras met saam in line 9. Want hierdie antithese, die teenstelling, moet ook aansluit by die loneliness in stanza 2. Dit versterk the theme of loneliness. So die rymwoorde, our words that rhyme here in line 11, daai woord verderf en sterf in versreël 12, 11 en 12, dit sluit aan by the theme of mortality, daai tema van verganklikheid, dat almal gaan sterf en vergaan. En albei daai woorde kry die ekstra fokus, omdat hulle in 'n rymposisie is, en sodoende mekaar se betekenis beklemtoon. So they are in a rhyme position, because they are at the end of line 11 and the end of line 12, and therefore it emphasizes that meaning of the fact that mortality comes. Verderf, sterf. Stanza 4. Here, it changed where we have read about hy, which was the Guinea vowel. This stanza changed to a ek, a I speaker. Ek het gemik. So here comes the focus on the hunter. Ek het gemik en met die knaal. Now people, wat is knaal? Kyk, dis 'n geweerskoot. So I aimed to, om met die geweer hoof, the gun, wat te doen? Een dood te skiet. Want toe die skootklap het een neergeval. So een was dood. En wat gebeur wanneer jy by Tarentaal of enige voeltjie se skoot gaan afskiet? Die ander gaan wegvlieg, so gou as moontlik as wat hulle kan. So wegvlieg met wilde krag. Wilde krag, that emphasizes the fact that I want to get away as soon as possible. Weg in die nag. Gone into the night. So voor ons verder aangaan, moet ek eers gou vir julle verduidelik. Between stanza 3 and 4, you will see there's an asterisk. And that asterisk tells us that there comes a plot twist, a change in direction. And that is why when we read the beginning of stanza 4, you start with ek. It's a new element in the poem. So hier gaan dit waar die jagter, the hunter, become a symbol of the fate. And that prevents that the Guinea vowels can stay together, because the one is going to die alone. Die ek vorm ook 'n kontras met die hy in strofe 2, because ek is hunter en hy is Guinea vowl. En dan word die woordjie dood in versreël 14 gekonnek met verderf en sterf in stanza 3. En dit is die tema van verganklikheid. So die woorde een en ander in line 14 en 15
Hulle is nou weer 'n kontras met saam, want nou is hulle nie meer saam nie. Dit toon ook die einde van ons Tarentaal se droom, that dream to stay happily ever after, and not to die alone. So dit is ook die einde van die Tarentaal se droom, want nou is die een maatjie dood, en die ander een bly agter. Die rymwoorde knal en neergeval in vers 13 en 14 mense beklemtoon ook vir ons daardie slag, die knal waarmee die een Tarentaal dood neerval. En die kortklanke van knal en geval en krag en nag, that is now the opposite of the long A vowels in stanza 1 and 3, because that short sounds make now the tempo in stanza 4 faster. Dan die aksentteken ook in weg. As jy nou hier kyk, daai laaste bullet, juffrou wys gou vir jou daai woordjie weg, het daar 'n aksentteken op. That is to emphasize that the Guinea fowl have some lost now. Sy companion, sy maat is nou dood, en dit is die tema van verganklikheid. In ons gedig het ons ook 'n tydsverloop wat belangrik is om waar te neem. Kyk veral na jou werkwoorde. Stanza 1 and 2, you will realize is in the present time, die teenwoordige tyd. Strofe 3 vind plaas in die toekomende tyd, the future tense. And then stanza 4 is in the past as well as present time. So eers vertel hy, ek het past tense en dan in die teenwoordige tyd. So the atmosphere of this poem is about sadness and loneliness. What sadness? The fact that the Guinea fowl lost his companion, lost his mate, lost whatever, your husband, wife, whatever you want to say. Baie belangrik kry die lewens. Jy as leser moet identifiseer. You have to identify with the loss of the Guinea fowl that survive. So dis waaroor die gedig gaan, oor die verlies van die Tarentaal wat bly leef. Die hartseer van verlies of dood van 'n lewensmaat. That sadness of loss or death of a life partner. Dit is waarmee jy moet vereenselwig as jy na hierdie gedig luister. In die gedig is ook halfrym, en jy moet nou onthou, halfrym word baie suksesvol gebruik. As jy in 'n vraagie, in 'n toets of eksamen die woordjie halfrym lees, moet jy weet, ons verwys na alliterasie of assonansie. En jy moet weet, watter een is watter een. So kom ons kyk gou eers na alliterasie. Alliterasie, gaan ons sien, is die herhaling van 'n verskeie konsonante in hierdie gedig. Eerstens kyk ons na die T-klank, en dan kyk ons daar na die K-klank, en ons kyk ook na die B-klank. So dit is die kruiwawiel, skreeuwgeluid, kerm, skemering. En die B-klank, blink, blaar, boom. So daar is verskeie voorbeelde van hierdie alliterasie. Goed, so T-klank, om dit net vir jou duidelik te maak, Tarentaal. Kyk, dis die T-klank, Tarentaal. K-klank, kruiwawiel, kerm, skemering. B-klank, blink, blaar, boom. Dit is die alliterasie en sy funksie, baie duidelik, help om die ritme te versterk. En dan die ander halfrym kry. Die ander halfrym wat ons kry, is assonansie, wanneer daar 'n lang klank weer is wat herhaal word.
a vowel sound what they repeat. Dit dra by tot die swaarmoedige stemming. Ook woorde soos kerm, droefgeestig, eensaamheid, verderf, dood. Daai long sounds wat ons hoor, dra by tot daai sad atmosfeer. En dit is dan die einde van hierdie les. Jy kan dan die vrae beantwoord wat in jou digbundel vir jou gegee word uit spraak of sprook en ander gedigte. En onthou om te vra as daar enige iets is wat vir jou onduidelik is. Baie sterkte met hierdie gedig graad 11. Tot 'n volgende keer. Totsiens.